IAS 1 is baie belangrik vir aanbieding van finansiële state. In hierdie video gaan ons spesifiek kyk na wanneer word laste as nie bedryfslaste en as bedryfslaste aangebied. Paragraaf 69 sê vir ons wanneer word laste as bedryfslaste aangebied en wanneer word dit as nie bedryfslaste aangebied. Paragraaf 69 lees soos volg. Dit is 'n bedryfslas indien ons verwag om dit binne die normale bedryfsiklus te verheffen, of die primêre doel daarmee is om handel te dryf, of ons veronderstel om binne 12 maande na die verslagdoeningsdatum dit te verheffen, of ons het nie die onvoorwaardelike reg om die verheffing van die las vir ten minste 12 maande na die verslagdoeningsdatum uit te stel nie. En dan sê paragraaf 69 vir ons alle ander laste is nie bedryfslaste. Maar in die video fokus ons spesifiek op die reëls van paragraaf 72 tot 76. IAS 10 het julle gedoen in eerste jaar. Vir hierdie topik moet julle weet wanneer is dit 'n aansuiveringsgebeurtenis en wanneer is iets nie 'n aansuiveringsgebeurtenis nie. So ons gaan in hierdie video gaan kyk wat is die link tussen IAS 1 en IAS 10 ook. En hoe ons daarna kyk is, wanneer ons 'n las wil aanbied as 'n bedryfslas of 'n nie bedryfslas, moet ons kyk na watter omstandighede heers teen jaareinde al. En dit gaan vir ons sê, kan ons dit aanbied as 'n bedryfslas of 'n nie bedryfslas. En hierdie gaan ons integreer met julle IAS 10 kennis. IAS 1 paragraaf 72 lees vir ons die volgende. An entity classifies its financial liabilities as current when they are due to be settled within 12 months after the reporting period. So hierdie is presies dieselfde as paragraaf 69. Nou gaan hierdie paragraaf verder en sê even if the original term was for a longer period than 12 months. En hier kan ek dit verduidelik aan die hand van 'n voorbeeld. Soos jy koop 'n gebou en jy finansier dit met 'n lening. Maar nou moet jy die lening oor 2 jaar terugbetaal. In die eerste jaar is dit langer as 12 maande wat jy hierdie las hoef te betaal, daarom is dit 'n nie bedryfslas. In die tweede jaar gaan jy dit binne 12 maande moet betaal, daarom gaan dit 'n bedryfslas wees. Okay. So dan gaan hierdie paragraaf nou sê vir ons even if, so dit gaan nog steeds 'n current liability wees, 'n bedryfslas wees, even if the agreement to refinance or to reschedule payments on a long-term basis is completed after the reporting period before the financial statements are authorized for issue. So wat is hierdie refinancing waarvan hulle praat? Dit is net basies jy vervang jou ou lening met 'n nuwe een. Maar onthou, in terme van IAS 10 gaan kyk ons na watse omstandighede het op jaareinde nog geheers. En teen die jaareinde het jy nog jou ou lening se terme gehad. En daarom gaan dit nog steeds 'n bedryfslas wees. Net ter opsomming van paragraaf 72 het ons nou gesê die herfinansiering of die herskedulering van betalings. So onthou, soos met IAS 10, jy gaan kyk na wat is die omstandighede wat heers aan die einde van die verslagdoeningstydperk. En as jy op jaareinde hierdie lening moet terugbetaal binne 12 maande, dan is dit 'n bedryfslas. Al het jy na jaareinde onderhandelings gehad of 'n herskedulering of so iets, maar op jaareinde moes jy nog binne 12 maande betaal, is dit 'n bedryfslas. Paragraaf 72 sê vir ons, net ter opsomming, as jy dit binne 12 maande moet betaal, is dit 'n bedryfslas. En die ooreenkoms om te herfinansier is bereik na verslagdoeningsdatum. Met ander woorde, na jaareinde bly dit in bedryfslas. Dan gaan ons nou verder met die reëls in die IAS 1. Paragraaf 73 lees vir ons soos volg. If an entity expects and has the discretion to refinance or roll over an obligation
for at least 12 months after the reporting period under an existing loan facility, it classifies the obligation as non-current. So wanneer ons hier kyk is, het die entiteit die diskresie en verwag hulle om die betaling oor te rol vir meer as 12 maande. As hulle doen, dan klassifiseer ons dit as 'n nie bedryfslas. Maar hierdie paragraaf gaan verder en dan sê dit, however, when refinancing or rolling over the obligation is not at the discretion of the entity, for example, there's no arrangement for refinancing, the entity does not consider the potential to refinance the obligation and classifies it as current. Met ander woorde, as die entiteit geen diskresie het nie, dan bly dit binne die bedryfslasdefinisie, maar dan gaan ons dit binne 12 maande betaal. Net as 'n opsomming van paragraaf 73. Die vraag hierso is, het die entiteit die diskresie? En as hulle wel die diskresie het, verwag hulle om die betaling oor te rol vir meer as 12 maande. Dat is nie bedryfs as die entiteit beskik oor die diskresie om te herfinansier en hulle verwag om dit te doen. So hierdie diskresie moet vir langer as 12 maande na jaareinde die betaling uitstel. Dit is 'n bedryfslas indien die entiteit nie die diskresie het om hierdie betaling vir langer as 12 maande uit te stel nie. Kom ons gaan kyk na wat sê paragraaf 74 vir ons. When an entity breaches a provision of a long-term loan arrangement on or before the end of the reporting period, with the effect that the liability becomes payable on demand, it classifies the liability as current. So wat het hier gebeur? Teen jaareinde het ons 'n las wat ons nou binne 12 maande moet betaal. Omdat ons voor die einde van die verslagdoeningstydperk het ons hierdie terme verbreek. Dan gaan paragraaf 74 verder en sê, even if the lender agreed after the reporting period but before the authorization of financial statements not to demand payment as consequence of the breach, an entity classifies the liability as current. Because at the end of the reporting period, it does not have an unconditional right to defer its settlement for at least 12 months after that date. So wat hierdie sê is, eers na jaareinde het ons met die uitlener ooreengekom. Dan beteken dan teen jaareinde op jaareinde het ons nog nie met hom iets ooreengekom nie. So op jaareinde was die lening steeds op aanvraag betaalbaar. Dis binne 12 maande, dis is dit 'n bedryfslas. Dan paragraaf 75. Nou moet ons paragraaf 74 vergelyk met 75, want daar is nogal 'n verskil in hulle. So paragraaf 75 sê vir ons, however, an entity classifies the liability as non-current if the lender agreed by the end of the reporting period to provide a period of grace ending at least 12 months after the reporting period within which the entity can rectify the breach and during which the lender cannot demand immediate payment. So wat gebeur nou hier? By the end of the reporting period. So teen die einde van hierdie jaar het ons met die uitlener ooreengekom dat ons die betaling kan uitstel vir meer as 12 maande na jaareinde. Met ander woorde, dit is 'n nie bedryfslas. So paragraaf 74 sê, as jy 'n ooreenkoms eers na jaareinde maak, dan is dit 'n bedryfslas. Paragraaf 75 sê, as jy 'n ooreenkoms maak teen jaareinde om die betaling uit te stel vir meer as 12 maande na jaareinde, is dit 'n nie bedryfslas. So ter opsomming vir paragrawe 74 en 75.
Wanneer die entiteit 'n ooreenkoms verbreek, gaan kyk ons wanneer het jy met die uitlener ooreengekom om die betaling vir meer as 12 maande na jaareinde uit te stel. Dis 'n bedryfslas as jy met die uitlener na verslagdoeningsdatum en voormagtiging instem om nie betaling te eis nie. Dan sit 'n nie bedryfslas indien die uitlener voor of op verslagdoeningsdatum instem tot 'n 12 maande grasietydperk. So hierdie is al vir video 1 en dan in video 2 gaan ons aangaan met die volgende paragraaf.